Gerry se ma het vir my al WhatsApp gestuur en sy sê, "Ja, ek weet eintlik nie wat om oor Gerry te sê nie," en sy het so 'n paar woorde gesê. Sy het gesê fighter, braaf, reguit. En toe is die WhatsApp klaar en so 'n bietjie later toe kom daar 'n tweede WhatsApp wat sê stout gat. So sy ken darm haar kind. Maar terwyl Mariette dalk wonder wat om oor Gerry te sê, toe ek sy klasmaats vra, het almal dadelik gesê, as ek sê, "Wat kan ek oor Gerry sê?" Toe sê hulle, "Hy's altyd honger." So daaroor het hulle konsensus. Gerry is die derde De La Ruyvel kind, nou soos hulle op die alfabet ingekom het, maar hy is ook die derde Kotze wat deur hierdie skool en deur my hande gegaan het. So dis soos 'n toebroodjie, hierdie drie Kotzes. Ons het vir HS gehad. 'n Redelike uitdaging, nie baie lief vir skool nie. En toe daar in die middel was daai wonderlike vulsel van Ermey. Fantastiese kind om voor skool te hou, sy hou van skool. En toe Gerry die eerste keer in sy boek skryf, toe sien ek, hierdie handskrif is presies HS se handskrif. En sy ma sê hulle het nie eers dieselfde graad 1 juffrou gehad nie. Mens kan nie glo dat gene so dik kan loop nie. Dit was nie net die handskrif wat dieselfde is nie. Gerry het my duidelik laat verstaan hy het beter dinge en belangriker dinge wat alles met boer te doen het wat hy moet gaan doen, as ek dink hy moet 'n lang vraag skryf of so iets. As sy ma sê dat hy 'n fighter is, vir die van julle wat nie weet nie, Gerry is sy lewe lank 'n diabetes en ek dink iemand wat altyd gesond is, het nie 'n idee wat dit is vir 'n kind wat altyd die geveg moes veg vir so lank as wat hy kan onthou nie. En hy het dit op so 'n manier gedoen dat niemand dit eintlik weet dat daar 'n geveg aan verbonde is nie. Maar hy was onlangs by die dokter en Mariette het op 'n stadium vir my gesê, die dokter sê vir haar, "Weet jy, dis die eerste keer wat jou kind weet hoe dit voel om soos 'n mens te voel." En ek sien dit in hoe hierdie Gerry uitgeskiet het. Hy eet is nie nêrens heen nie. Hy het gegroei soos geen ander seun op hierdie ouderdom nie. Ek is so bly dat hulle met hokkie begin het in sy matriekjaar, want hy is 'n fantastiese seuns hokkiespeler en hy kon nooit rugby speel met sy suikersiekte nie. So ek is baie bly dat jy in jou laaste jaar jou merk kon maak, Gerry. En ek hoop dat jy van krag tot krag sal gaan. Definitief fisies en wat jou gesondheid betref, maar ook wat jou lewe betref. Dames en here, die laaste deel van die Kotse toebroodjie, Gerry Kotse en metgesel. These days keep changing like the weather. Everybody's light as a feather. I don't see no signs of things getting better. So girl, just keep wearing leather.